julle dalk die Moe-vallei? Weet julle dalk wie daar so bly? Thuis in sy moe-huisie, daar is hy. 'n vriend soos min en 'n held daarby. Dit is Moeman, 'n liewe love Moeman. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skyf vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier? Vir 'n storie van sy nuutste gier. Dit is Moeman, 'n liewe love Moeman. Dit is Moeman, 'n liewe love Moeman. Dit is Moeman, 'n liewe love Moeman. Moe mama, moe papa, moe my. Boeboe en snip, snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moe-vallei, saam met Moeman. Moe mama, moe papa, moe my. Boeboe en snip, snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moe-vallei, saam met Moeman. Moe mama, moe papa, moe my. Boeboe en snip, snap en stinkie daarby. Dit was 'n heerlike, lui lekker dag in Moe-vallei. Dis baie vervelig. Dis nie baie vervelig nie, dis verskriklik vervelig. Moe-vallei is so mooi, maar ons het al alles gesien. Ons kan gerus 'n bietjie weggaan, dan kom 'n lang reis. Dit moet lekker wees om soos jy te maak, Boeboe. Net om 'n bietjie weg te kom van die Moe-vallei af. Wel, ek gaan nie elke jaar syde toe net omdat ek moeg word vir Moe-vallei. Nou maar, hoekom gaan jy na syde toe? He? Ek weet nie eintlik nie, miskien is dit maar net omdat my voete juk. As ek hier weggaan, nie sal ek miskien vergeet dat Moe-vallei die mooiste plek in die hele wêreld is. Ek dink is laf. Daai, kyk daar. Ek wonder wie is dit? Ek het hom nog nooit gesien nie. Hy lyk vir my na 'n skelm. Goeiemôre almal. Goeiemôre. Sê my, is ek nou in Moe-vallei? Ja, meneer, u is nou in die Moe-vallei. Is daar miskien iets waarmee ons u kan help? Ek sal bly wees as julle kan, ja. Ek soek nou iemand met die naam van Moe-papa. Ken julle hom miskien? Ja, natuurlik is my pa. Nou kan jy my na hom toe neem. Goeiemôre meneer, ek verstaan daar's iets waaroor u my wil sien. Ja, ek is ongelukkig hier om vir u baie slegte nuus te bring. Dis nuus oor die hertog van Gobbel. Hy's oorlede. Wie op aarde is hy? Maar ken u dan nie u eie familie nie? Ja, hy is nie familie van my nie. Dalk van jou mamma? Nee, my skat, ek het nog nooit van so iemand gehoor nie. Ek kan glad nie verstaan dat u nog nooit van die hertog van Gobbel gehoor het nie. Ek bedoel, hy was tog u agter kleinneef aan die stiefouma se kant. Hy het met groot lof van u gepraat voor sy dood. O ja, ag, die arme man. En ek moet u sê, dit was glad nie 'n maklike taak om u op te spoor nie, Moe-papa. Ons het al begin dink ons gaan u nooit kry nie. Ek is die afgelope 5 jaar al voltyds besig om u te soek. Maar die begrafnis is seker al verby. Ons moet aanhou soek, jonge dame, omdat Moe-papa die enigste erfgenaam is. Die hertog van Gobbel het alles wat hy besit aan Moe-papa bemaak. Hier, dit staan alles in die testament. Ek hoop u sal dit in orde vind. Die enigste erfgenaam. Dis reg, ja, Moe-papa. En dis 'n volledige lys van alles wat u geërf het. Ek sal bly wees as u daarna sal kyk en dit vir my sal teken. Wat se ding is die Gobbelherehuis? Die Gobbelherehuis is een van die wêreld se laaste en grootste landgoedere. Om die plek skoon en netjies te hou is natuurlik nie 'n maklike taak nie, maar 'n groot uitdaging. 'n Uitdaging? Ek hou nie van sulke uitdagings nie. Soek iemand anders. Ekskuus? Om die huis hier in Moe-vallei skoon en netjies te hou is heeltemal werk genoeg. Jammer, Moe-papa, maar ek dink nie u verstaan heeltemal. En uitgebreide landbougrond. Ek maak nie eers tuin nie. Gee dit vir iemand anders. Waar die hertog van Gobbel besiel het om dit aan my te bemaak, weet ek nie. Maar ek kan tog nie sy enigste familie wees nie. En as ek is, gee dit vir iemand anders. Ek weet darm nie of ek so iets kan doen nie. Ek kan mos nie sy wense veronagsaam nie. Verskoon my, meneer. Ja, wat is dit? My naam is Snipsnap en ek is so na aan die Moe-gesin en hulle is so na aan my. Mens kan maar sê ek is familie. Ek glo dat die Snipsnap jy behoort jou te skaam. Hoekom? Want wat jy nou sê is dat is niemand die Gobbelherehuis wil hê nie. Jy dit vir jouself sal vat. Maar niemand wil die ou plek hê nie en ek sal mooi daarna kyk. Wat's verkeerd daarmee, hè? As jy nie familie is nie, kan ek dit nie vir jou gee nie. Dis teen die wet.
Ek het nog nooit gehoor van iemand wat nie sy erfporsie wil hê nie. Ek sal moet teruggaan en kyk of 'n ander familie is. Goeiedag julle. Ons is jammer, meneer. Dit lyk my ons doen nooit wat mense wil hê ons moet nie. Wel mevrou, as ek eerlik moet wees, moet ek vir u sê u het 'n wyse besluit geneem. Ek sou dalk dieselfde gedoen het as ek julle was. Die ou huis is heeltemal verlate. Niemand was die afgelope 5 jaar naby die plek gewees nie. En nou sê die mense dit spook daar. Wat sê jy daar spook? 'n spookhuis. Dis wat die mense sê, ja. Hulle sê daar gebeur allerlei snaakse goed. Dis glo so erg, mense kan nie naby die plek kom nie. Ek was ongelukkig self baie lanklaas daar, maar die mense vertel die vreeslikste stories. En wat se stories vertel die mense nogal? Wel, hulle sê die spooke loop sommer helder oordag en as 'n mens jou lewe liefhet, sal jy daar wegbly. Sjoe, miskien is daar 'n donker kelder in 'n martelkamer. Ja, dit is moontlik. Mense hoor glo die vreeslikste geluide van die huis af. Maar mense kan nie naby die plek kom nie. Die tuin is in so 'n toestand. Hoe bedoel jy in 'n toestand? Wel, niemand het die laaste 5 jaar iets aan die tuin gedoen nie. Die plante en struike is gelos om te groei soos hulle wil. Die plek lyk soos 'n oerwoud. Ek sien bang nie. En daar kom glo die onaardste geluide uit die tuin uit. Sjoe, nou is ek nuuskierig. Klink soos 'n regte ou kasteel. Romantiese kasteel toegegroei met drankroos. Ja, 'n spook in 'n harnas met sy kop onder sy arm. Ek dink ek sal maar liewer by Moomin in sy bed staan. Kom ons gaan kyk toe, pappa. Ja, asseblief. Ek wil sien hoe lyk 'n spook met sy kop onder sy arm. Ek weet nie, wat dink jy, mamma? Miskien moet ons maar gaan kyk, my skat. Ek dink julle sal die opwinding geniet. Wat sê julle? Ja, asseblief, ek kom wil ons gaan kyk hoe lyk die nie. plek. Ek sal in die martelkamer staan. Ek wil ook sien hoe lyk 'n kasteel waar dit spook. Wil jy nou meer die arme spooke? Moet ons regtig so vinnig loop? Kan ons eers stop en ietsie eet nie? Maar ons het dan nou net gerus en te broodjies geëet, snif. Ek dink Bobo was slim om te bly. Hy sit nou lekker onder 'n boom en tee drink. Dis nog nie te laat om te draai nie, snif. Niemand sal kwaad wees as jy liewer wil bly nie. As jy wil, kan jy op jou sy gaan lê sodat ek jou kan stoor, dan kan jy afrol tot onder. Dit moet seker die huis wees. Dit moet wees, ja. Ons moet dit miskien van nou af die Moe Herehuis noem. Wêreld, man, die plek is groot. Kyk julle, mens kan die huis se dak van hier af sien. Kom ons gaan in. Die tuin lyk soos 'n regte O, dis Kyk nog 'n romanties. spook agter. Kom julle, loop die kant toe om. Ai, tog, ek is verskriklik jammer. Ek het nie geweet dis op jou wat hulle trap nie. Ai, maar wat loop jy hier in die tuin rond? Varke is mos veronderstel om in 'n varkhok te bly. Help, ek gaan my opvreet. Help! Ja! Help! Oh, my God. Geen pad af van die tak af, ek vlug vir my lewe. Ai, wat dink jy doen? Jy kan van my af help. Die honde het mal geword. Lyk my die plaasdiere het weer heeltemal wild geword, die arme goeie. 'n Regte oerwoud met vleisvretende varke en hoene. Help my! Nee, dit nie. Help! Moenie los nie, snif, hou vas. Ja, snif, jy doen dit baie goed. Ek wil dit nie goed doen nie. Ja, help! Ek gaan my doodval. Sê die donkie moet stilstaan, ek gaan my longe uitval. Ek wil ook op die donkie se rug gaan ry. Ek is glad nie so bang vir 'n simpel ou donkie so snif nie. Is julle gereed? Stoot. Stoot is amper oop. 1, 2, stoot. Kom, nog 'n keer. Kyk net, ek het in my lewe nog nooit so 'n groot vertrek gesien nie. Hallo, is enigiemand hier? Die laaf weer sien is niemand hier, net spooke. En dit lyk vir my selfs hulle het die pad gevat. Ek het nooit geweet daar is sulke groot huise in die wêreld nie. Kyk net al die skillerye. Ja, dit lyk of hulle baie waardevol is. Help my
my. Jy's 'n regte ongeluksvoël, snaf snaf. Ek sal daarom glad nie omgee om so 'n kamer vol boeke in moehuis te hê nie. Kan ek kom? Ja, Kom maar. Hier kom ek. Kom maar. Ek sal darm wat wil gee om so groot kombuis en moehuis te hê, weet jy. Ja, daar's niemand hier nie. Hier ook nie. Dis nie regverdig nie. Uitgevang. Ek is seker Moema en my kruip op dieselfde plek weg. Hoe weet jy het jy hulle sien wegkry? Nee, maar ek het hulle hoor fluister en dis wat hulle gesê het. Maar dan het jy mos gegee. Het jy dit gehoor, Moema? Ja, dit was beslis nie my of my se stem nie. Nou, maar as dit nie hulle was nie, wie was dit dan? Ek weet nie, dalk moet ons die een wat gepraat het vra wie hy is. Nee, asseblief nie. Ek wil nie weet wie dit is nie. Maar hoekom wil jy nie weet Ek nie? hou nie van vreemde stemme nie. Ons moet onmiddellik hier wegkom. En dit, Wat is dit, Moema? Wat sien jy? kyk aan oorkant. Wat? Die bedman het lyk snaaks. Nee, ek wil dit liewer nie sien nie. Ek is seker dis ou my en my wegkruip. Ek hou net mooi niks van hierdie plek nie. Sst, bly liever weg van die bed af, Moema. Sst. Ga ek het jou gaan kry my. Ja, vir jou ook my. Nee, Moeman, jy het nog net ons stemme gehoor, dis al. Nou maar goed, kom ons kyk of ek julle kry. Yes, ek gedink het hulle kruip saam weg. Julle kan nou maar net wel uitkom en ek gaan nie ophou nie. Asseblief op, ons sal uitklim, ek beloof. Ek sal uitklim. Julle gaan die hertog van Gobbel se bed. Dis haar stem weer. Wat is dit nou, Moeman? Klim dadelik van die hertog se bed af. Het julle gehoor? Ek dink ons moet maar liewer van die bed afklim, julle. Wat gaan nou aan? Hoekom bewe die vloer so? Gou julle. En dit? Ek wonder waar gaan ek nou hout kry om vuur mee te maak? Kyk nou net wat ek nodig het. Ek dink nie die kinders het al ooit die speletjie gespeel nie. Miskien moet ek dit vanaand vir hulle leer. Ek wonder wat het van my geword. Ai my. Sy was saam met die bed deur die vloer geval het julle. Help my uit. Daar's jy, o dankie tog. Hou vas my, ons sal jou nou uittrek. Ek is vreeslik bly om te sien jy het niks oorgekom nie. Natuurlik het ek niks oorgekom nie. Ek is te klein om iets oor te kom. En julle hoef niks te doen nie. Ek sal self hier uitklim. Hier's iemand in die huis, ek kan dit voel. Hy daar's jy. Wag, moenie weghardloop nie. Dit was jy gewees, nee, dit was jy gewees wat ons gewaarsku het dat die bed gaan val as ek reg. Jy het ons lewens gered. Ons wil vir jou baie dankie sê daarvoor. Ek was maar net bekommerd oor die bed gewees. Ek is jammer ons het die bed gebreek en ek is jammer ek het jou skrik gemaak. Jy het my skrik gemaak. Miskien 'n bietjie. Ek het seker 700 jaar lank so groot geskrik. En ek is die een wat veronderstel is om julle bang te maak. Oh, miskien was ek tog so 'n bietjie bang. Ek het nie geweet wie's op die balkon nie. Ek dink ek was dalk heelwat banger as wat jy dink. Ek is bly om te hoor jy was darm bang vir my, Moeman. Anders was ek die naam spook nie werd nie. Ek sou beslis banger gewees het as dit nie was dat ek al voorheen spooke gesien het nie. Ek sou beslis nie die moed gehad het om met jou te praat nie. Het jy regtig? Ja, hulle het in 'n vuurtoring op 'n verlate eiland gebly want die spookskip waarop hulle gevaar het op die eiland gestrand. Ag, hoe romanties.
En toe my pa jong was, het hy 'n spookvriend gehad. Hulle het altyd vir mekaar briewe geskryf. Ai, ek benei jou pa, ek wil ook 'n spookvriend hê. Het jy dan nie? Nee, ek is die enigste spook wat nog hier in die huis bly. Die ander is almal weg. Die swart ridder het in die Desemberstorm van 1634 weggevaar en die hoogedelige Sadrag was nog in dit skoonveld. Hy's weg sonder om 'n woord te sê en ek het nooit weer enigiets van hom gehoor nie. Het klink of jy jare laas iemand gehad het om mee te praat. 2 eeue gelede, ja. Dis verskriklik. Ja, en ek hou so daarvan om te gesels. Die hoogedelige Sadrag het altyd vir my gesê ek praat te veel. Kan jy dit glo? Ek kan nogal. Ag, wat dalk is dit ook maar net die wind wat vir hom te veel Nou weet geword jy het. presies hoe desperaat ek is om 'n bietjie met iemand te gesels, behoort. Iemand wat na my sal luister. Bedoel jy die hele nag op die huis se dak met 'n spook gesit en gesels? Dis wat ek gesê het, ja. Haar naam is Hertogin Helena en sy is baie eensaam. Ek weet baie goed hoe om met spooke te praat. Praat as jy kan, gedaante van vergete beendere of bewe die skim van 1000 grafte. Ek dink sy sal liewer met my wil Dit gesels. klink vir my of sy liewer met iemand wil praat wat self nie veel te sê het. Nooi haar oor vir ete. Ek is seker sy sal 'n stukkie koue vleis geniet. Ja, toe. As dit nie dag is, wil ek haar ook ontmoet. Nee, jy sal nie kan nie. Hoekom nie? Want jy sal te bang wees al is dit in die dag. Ek sal nie in die dag te bang wees nie. Hertogin Helena hou nie eintlik van daglig nie. Sy kuier net saans as die sterretjies skyn. Ek weet hoekom. As jy in die dag rondloop, verander sy in 'n pampoen. Jammer, Moomin, ek het nie gesien as jy nie. Ek dog as jy vaar. Sien jy die skildery? Dis een van die hoogedelige Sadrag. Hy het sy foute gehad, maar hy was 'n man in my gedoen. Ja, hy lyk nou baie regverdige man. Hy was, maar nie een vir gesels nie, hoor. Hy het gewoonlik sy ore met kerswas toegestop. Ons sal definitief iets aan die nagtelike spookgeselsery moet doen. Ek dink jy's reg, moe pappa, anders gaan Moomin nooit weer slegs geslaap kry nie. Beste vriend van die nagwind, ons het jou hulp dringend nodig. En sal bly wees as jy so gou moontlik na die Gobbel herehuis toe kan kom. Jou moe vriend, moe papa. Sê mamma. Ek weet hy sal jou nie teleurstel nie, my skat. Hy sal so gou as moontlik hiernatoe kom. Ek hoop jy's reg, mamma. Hy bly seker nog waar julle mekaar ontmoet het. Spooke trek mos net as hulle agter 'n mooi spook kan aantrek. Julle moet vinnig vlieg, hoor. Toe julle sal bewarke beweeg. Ek het nie al dag tyd nie. Ek is baie jammer julle, maar julle sal moet stal toe gaan. Ons verwag 'n baie belangrike gas en ons moet die plek skoon kry voor hy kom. Versigtig nou, net een op 'n slag. Daar's hy. Moenie dink julle sal met my kan doen wat julle met arme Snifnaf gedoen het. Pas ook aan 'n staapplek. Julle lyk vir my baie slordig hier bo in die boom. Toe, weg is julle. Ek praat nie weer nie. Wat maak julle, pappa? Hoekom sag julle die boom af? Wel, ons is besig met 'n nuwe soort projek, Moomin. Ek sal later verduidelik. Kom, help nou eers hierso, ja. Kyk wat het ek nou oor kan in die skuur gekry. Kyk daar, hy's hier. Dit lyk vir my asof hy darm van hierdie plek hou, hè? Ag nee, ek was lanklaas in my lewe so teleurgestel. Hoekom is jy dan nou so teleurgestel, my? Ek wou 'n bangmakspook ontmoet het. Ja, moe pappa, jou vriend lyk nou 'n baie vriendelike spook. Ek hoop ons plan werk. Tuurlik sal dit, papa. Ek kyk net hoe die ekkersiteit, julle moes baie hard gewerk het. Ons het nogal, maar mamma sê altyd as 'n mens iets doen, moet jy dit behoorlik doen. O, dankie Boebe, dit was baie gaaf van jou om daaraan te dink. Nee, hertogin, dis nie ek nie, dit was eintlik my pa se idee gewees. Kyk daar. Huh? Wie op aarde kan dit wees? Ja, dis hy. Dis iemand wat spesiaal vir jou kom kuier het, hertogin. Wat verby? Ja, dis my pa se spookvriend waarvan ek jou vertel het.
My pa het vir hom 'n brief geskryf en vir hom vertel van jou wat so alleen is. O, hy lyk regtig daar 'n gawe bad. En so aantreklik en waardig in sy oudheidse klere. My pa sê hy's baie ouer as die Gobbelherehuis en hy was glo koning gewees. O nee, en kyk net hoe lyk my haar. Daar's niks fout met jou hare nie. Ek dink jy moet jou aan hom gaan voorstel. Goed, ek sal. Kyk, daar vlieg die hertog nou na hom toe. Is jy nie bly ons het vir hom daai brief gestuur nie, hè, mamma? Ja, dit was 'n uitstekende idee. En toe die moes besluit om terug te gaan Moefvallei toe en die Gobbelherehuis vir die spooke te los. Ek verstaan glad nie hoekom jy so 'n mooi huis vir 'n klomp spooke wil gee nie. Dis baie eenvoudig. Dis omdat hulle nie deur die vrotvloere kan val nie, jou domkop. Kom kyk kinders, ek kan Moefvallei van hier bo af sien. Kom kyk net hoe mooi lyk dit. Hey, dit gaan lekker wees om terug te wees in Moefvallei en in my eie huis. Dis glad nie nodig dat jy vir my moet weghardloop net omdat ek so swaar dra nie. Toe maar snif, ek sal vir jou 'n groot broodjie maak sodra ons by die huis kom. My voete wil nie meer hê. Gaan lê daar, rol ek jou tot onder. In Moefvallei was dit nog 'n pragtige lekker sonskyndag, maar niemand was in die minste verveeld nie. Nou ja, dis fluit en die storie is uit, klein Moeman. Maar hy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moeman. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speelblik as paai, klein Moeman. Moeman. Gou het jy in ons harte gekruip, klein Moeman. 'n redder van ieder en elkeen die knyp, klein Moeman. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moeman.